Ek sê salute vir die wat salute het. Hy salute eerste nommer, my bro, man. Okay, vandag ek is kangaka om te goba tambuku wat koppel krala van Nozala. Ish. Lote Nozala meaning jy huis, man. Meaning jou ouers, my bro, man. Dis kangaka no. En ek sal so 'n bietjie slang gebruik. Hoekom, ek is mos vol met visa pelle ek, man. Dis 'n video directed straight towards die specific audience. Dis kangaka, my bro, man. So ek sal so 'n bietjie uit my lewe uithaal. En eerstens hy my bro. Ek onthou aan 'n half aan die oggend, my tannie het opgestaan uit sy bed en in haar gebed en het sy my naam genoem of hoe jy weet. Here, help asseblief my kind Carlo en om stoutheid en allerlei lyne om, man. Dis kangaka. Of which aan half ek het ook 'n joke gemaak waarvan ek het die ouens se gewys of vir julle gesê dat my tannie het my als, jy weet, sangoma toe gevat net om te gaan voorstel hoe is die manskap se specially corrupted team. Sien jy nou? En as much as dit was 'n joke, but dit was die waarheid ook, man. Volg jy nou? Dit was die waarheid ook, man, en jy weet, 'n biddende moeder, 'n moeder wat glo in die Here, my bro. Nog steeds die alternative way sal vat om haar kind te help. Volg my, bro. So ek is hier, my bro, organic talaties om iemand daar buite die voetjies te gee dat, my bro, jou ouers bid vir jou, man. Jou ma, jou pa is lief vir jou, my bro, man. Jy is kangaka nou. En as jy breek hulle bene. Jy breek hulle bene, my bro, man, met dis wat jy daar laat. Jy is kangaka. Ek remember, my bro, ek lê in die ambulance half vrek gesteek. En my tannie sit ook al langs aan my soos wat die ambulance rush aan met my hospitaal toe. En ek kon sien in haar oë, my bro, sy was nie gereed om haar kind te verloor nie, man. Net daar, my bro, as much as wat ek geglo het my tannie is wreed, sy hou nie van my nie. Net daar kry ek hy voetjies. Ons ouers is lief vir ons. En ja, my het vandag jy het nie 'n ma nie, my het vandag jy het nie 'n pa nie, my bro, maar as ek Sabela van jou ma praat, van enige ouer, jou auntie, jou neighbor, jou what, jy's kangaka. My bro, ek het by die hostel mos groot geraak, man. En daai moeder se wat vir ons kos voorberei het, daai was my ouers, my bro, man. En ek moet dissipline en ek moet respek, man. Daai onderwysers wat my geslaan het, my bro. Die hoof, die onderhoof, Juffrou Morelong, wat my weggejag het nou en dan van my stoutheid. Daai is my ouers, daai, my bro. En hulle het nie daai gedaan om te vir my breekie. Hulle daai gedaan, my bro Pangela, wat hulle wil 'n betere my sien in die toekoms in, man. Onderwysers was lief vir ons, is lief vir ons, my bro. Al lyk dit nie so nie. Hulle wil ons maar net die right van die Inshallah Fochisa. Hulle wil nie hê, my bro, daar's 'n ouer wat 'n kind soek wat daar dood in die straat in lê nie, man. Daar's 'n ouer wat 'n druggie vir 'n kind soekie, 'n dief vir 'n kind soekie, 'n moordenaar vir. Jy's kangaka, my bro. Ons ouers is lief vir ons, my bro. Nou, wil ek dit Inshallah breek hulle die lyn, my bro, is nog altyd om vir jou of Fochisa te gee dat, my bro, jou ouers bid vir jou, my bro. En hulle is lief vir jou to 'n extent, my bro, waar hulle evens vir jou sal compare met ander kinders. Kan jy nie ook asseblief soos Auntie Betty se kinders is nie? Wil jy nie regkom nie? Kyk hoe is jy, nie om jou te breek nie. Sy daal nie daai om jou te breek nie, my bro. Daai moet jy pesula soos constructive criticism, man. Meaning sy sê jou sleg, maar sy sê jou sleg om 'n betere mens van jouself te maak, man. As jy kan aga, my bro, man. En in most cases, my bro, meeste van ons is nie forced om in situations te gaan nie. Ek, my bro, met 'n volle nommer. Skrif is lig by my, man. Maar ek sal nie my kop in dinge indruk. Ek voortjie mos ek is nog nie forced nie, man. So salute ek is 'n Frans, salute ek is 'n Pata. Daar daai nommer trekkie. Hoekom, ek is nog nie forced nie, man. So baie van ons, my bro, is nie forced nie. Salute, daar is ouens wat regtig nie 'n choice het nie. Maar meeste van ons is nie forced om vir ons hier in die verkeerde dinge te druk nie. En meeste van ons, my bro, is so bevoorreg. Het is amper onnoselik, sal ek sê, my bro, vir jou om dit te doen wat jy doen. Imagine jy's in huisbrake in, my bro, jy loop steel 'n TV, jy gain 'n R300 as jy dit klaar geshare het. Daai geld kry jy dan met die huis, my bro. Hoekom jy's 'n cheese boy, jy man? Jy lewe met salut by die huis. Jy steel vleis uit die yskas uit om te gaan verkoop by die mission. Jy is 'n bella, jy's 'n ou as jy huis daar. En baie van julle, my bro, het sagte lewe. Jy sal in jou 30s in, maar as jy 2 uur in die nag huis toe gaan van die tavern af of wherever af, jou kos staan daar toegemaak, my bro. Dit is 'n voorreg wat jy het. Baie ouens het nie daai nie, my bro. En wat my naar maak, is baie van julle wil aangaan so stampe of jy is 'n stamp. Baie van die ouens is stampe evens. Verstaan jy, maar daai nice times, jy het 'n lekker lewe, man. Jy het 'n lekker lewe by die huis, my bro. Nou as jy vol wat lê jou en Shaila vir jou nie. Miskien daar is plek op jou gunya of kan nie by jou voorreg om dies te haal. Ek trek jy by die nommer nie. Maar as jy getuig, my bro, jy het gesê sy naam met grond van Stimela en sy is gebou met 'n nommer wat koppel whatever jy daar gegee is of gevat is of weet wat daar as dit hulle die wat jy daar, my bro, as jy nou hier in huisbrake is, jy sien al wat jy doen is jy breek jou mami se hart, my bro, of jou ouers se harte. My bro, die groot mense van my town begin my te na nou met my timing. Hoekom ek het hy dissipline, ek het hy respek en daai encourage ook vir my om aan te gaan. Ek sê nie ek sal nie bysa nie. Maar because of groot mense wat my like, my bro, vir my timing, maak dit moeilik vir my om weer te relapse drugs toe of vir my weer bevind in huisbrak kakke. Nou kan nie, my bro. Nou jy wat regtig waar lekker lewe het, jou mamma se bewaarder, jou papa is 'n polisie of julle dokters en social workers in julle se families in, my bro. Jou pa kan jou die kar gee as jy net regkom, laat jy ry saam met dit en loop vry, doen regte dinge, man. Jy sien nie verkeerde goedes en nie goeie soek jou nie. En jy is Isabella, jy is 'n ou, jy is terug met 'n wet wat koppel met broers, jy bou die krale en jy versterk en al wat vir my duidelik kom en Shaila wat vir my duidelik kom, het kom een lyn duidelik, man. Jy breek. Because jou mama kan nie so huil oor jou wat so drugs rook nie, my bro. My broer het Isabella aan haar van ander manskap wat ek voel personally. Maar ek het hom nooit gesê nie, maar ek sien hy tik gelos hy manskap. Hom lewe is nog steeds kak. Maar hy het gelos, my bro. Jy is al drie keer rehab toe, my. Teruggekom, jy rook weer drugs. Nou gaan nie, jy wil mos nie change jy nie, man. Jou mense huil, jy is tronk toe, jou male sal dood toe jy in die tronk in. Gegaan haar vir kak koperpype. Toe hoe jy jou mense stres gegee het. Nou is hy bou, my bro. Isabella, jy is in so die trapgrond van Stimela. My bro, enige situation, al kom jy ook uit die tronk uit, enige situation, as jy gesteel dit, my bro, daai situation, daai steel situation. Daai hele situation kan jy ook analyse as 'n grond van Stimela. As jy vandag die video kyk, jy het voorreg gekry om daai situation te kyk. Net soos in Siswa voorreg kry om point te kyk. My broer, jy gaan nie weer tronk toe kom met die kakkie. Gaan bou nou, whatever. Jy ook, my broer, jy gaan nie weer kom dala om weer huisbrakke te gaan doen nie. Dan vir wat steel jy dan? As jy nou steel en as jy net klaar gesteel het, dan dala jy weer nommers wat jou terugpas hulle om weer huisbrak na kan nie, my broer. My broer, sommige van julle is onnodig. Baie van ons is bevoorreg, my broer, ons hoef nie dit te doen nie. Maar ons gaan met die trend. Dat ons kyk, my broer.